Goeiedag luisteraars, dit is Johan Willemse wat gesels hier, uit 'n baie koue naweek. Julle moet asseblief warm bly en hou julle diere ook beskik. Dankie vir skade genade vir die ondersteuning. Ek wil tog vir julle sê, laasweek en die week voor dit, 'n mens bly nie voor soos markte verander nie, maar die jongste is, die oliemark het regtig geskoppelmaai die laaste week of 3. Eers het die pryse van olie opgeskiet na amper $80 'n vat toe. Natuurlik sou dit vir ons baie groot prysstygings in brandstof gegee het. En die rand het ook verswak in daardie week tot bo die R18 op 'n Amerikaanse dollar. Daar was ook vrese, dit was nou na die aanvalle beginne tussen Irak en Iran. Daar was ook vrese dat die olieprys gaan styg na $160 'n vat, wat rampspoedig sou wees. Door die nuwe skietstilstand, kom ons hou vas dat dit hou, het pryse aansienlik laat daal. Oliepryse het gedaal hierso na omtrent $67 'n vat, is heel wat laer as die amper $80 'n vat. En die rand het ook versterk daar onder die R18 hier na 17.80, 17.9. Nou dis goeie nuus, dit gaan die inflasiedruk weghaal en daar is markontleeders wat sê ons kan 'n rentekoersverlaging verwag as hierdie goed in plek bly. So kom ons hou duim vas dat dit die optimistiese verloop van sake gaan wees. Maar dit bly maar 'n brose posisie. Dan minder goeie nuus internasionaal, opname oor die mededingende posisie van ekonomieë in die wêreld en hoe vergelyk Suid-Afrika, en hulle het 69 lande wat oor 'n hele rukkie al gemonitor word, 'n hele klompie jare. En soos ons in Suid-Afrika gewoond is, ons is altyd jou eerste of amper jou laaste, ons is altyd aan die sterkant van wat ook al of die wenkant. In hierdie geval het ons teruggesak van 60 uit 69 lande na 64 uit 69 lande. Ons mededingendheid verswak en natuurlik weet ons almal wat is die redes daarvan. Dis die treurige ANC oorheerste ekonomiese beleid wat nog niks verander het die laaste jaar nie. En dan ook waar hulle ons die rangorde is, ekonomiese prestasie het verbeter, snaaks genoeg die laaste jaar, so van 61 na verswak na 63 uit 69 lande. Staatsdoeltreffendheid natuurlik ook verswak na 63 uit 69. En dan besigheidsdoeltreffendheid het ook aansienlik verswak en so ook infrastruktuur. Nou, ek dink nie dit is vir ons groot nuus nie, maar is eintlik ontstellend. En is ontstellend dat daar nie regtig ekonomiese beleidsveranderings kom nie. Ons praat baie. Net vir interessantheid, waar lê ons in die wêreld rangorde van mededingendheid? Switserland is nommer 1, Singapore is nommer 2, Hongkong nommer 3, Denemarke nommer 4 en die Verenigde Arabiese Emirate nommer 5. Nogal interessant. Dan hier op die onderste plekke waar ons kram vir 'n plekkie, Botswana is op nommer 59, Kenia 56 en dan is Suid-Afrika op 64. Nou hou vas. Die wat net onder ons is Mongolië nommer 65, Turkye 66 en Namibië 68. So ons kan regtig nie spog oor Venezuela as nommer laaste. So ons is regtig nie in goeie geselskap hier onder nie. Wat tog 'n bietjie plaas dat Botswana, Suid-Afrika en Namibië op die onderste punt van die ranglys is. Ek het verwag Namibië sou heel wat beter gedoen het, maar hulle het ook baie beperkende ekonomiese beleid, alhoewel daar heel wat ontwikkeling tans aan die gang is. So dit is die nuus vir die oomblik. Snaaks so goed, die groot nuus en risiko bly maar die wêreldvrede. Wat kan daar gebeur? Die toevoer van olie wat ontwrig kan word en dan het ons groot moeilikheid. So hou maar julle besigheid likwid, spaar jou kontant vir onseker tye. Ons is nie regtig seker waar dit kan gaan nie en as jy die rand wil voorspel, dan weet ons jy gaan verkeerd wees. So kom ons vat 'n advertensiebreek en dan praat ons bietjie oor wat in die markte gebeur. Versekering is in die landboubedryf 'n belangrike komponent van risikobestuur. Jy kan jou oeste en bates op die konvensionele manier verseker of met innoverende opsies wat jou baie kan bespaar. Praat met ons, want Skadegenade kan jou met beide help. Skadegenade is 'n finansiële diensteverskaffer met lisensie nommer 51779 en steeds die beter manier om jou risiko te bestuur. Welkom terug na die advertensiebreek. Ons het die laaste ruk nogal baie gepraat oor die Amerikaanse en Chinese tariefoorlog en handelsoorlog eintlik
Nou lees ek hierdie interessante berig in 'n Amerikaanse landboupublikasie dat Brasilië en China is besig om baie sterk aanbodkettinge te vestig. En die doel is om in die geval sojas om 'n baie sterk aanbodketting met China te vestig, Brasilië na China toe, wat gebaseer is op die Chinese kwaliteitsstandaarde. En die goed word aangepas om baie maklik by hulle ingevoer te word en daar is ook nogal snaaks genoeg lees ek traceability kriteria van dit en hulle het nou ook begin en gesê hulle wil die Brasiliane help om van hulle swak lande te rehabiliteer waar hulle die bosse uitgehaal het. Maar ek dink die punt is hulle mik om 'n baie sterk aanbodstelsel met Brasilië te vestig, te belê in Brasilië en na 'n nuwe vlak van ek wil sê kwaliteit te neem wat hulle toegang gee tot die Chinese mark. Snaaks genoeg, die Chinese mark is baie streng op hulle kwaliteit. Maar die ander een wat my oog gevang het, hierdie soja-inisiatief volg na 'n vleisbees-inisiatief in 2019 wat hulle in plek gesit het. En dit is 'n hele sertifikasiestelsel op die produksie van beesvleis wat voldoen aan die Chinese se vereistes. En dis nogal redelik beperkend en een van die goed wat nogal my oog opgeval het, die beeste wat geslag word moet onder 30 maande oud wees. Daar moet traceability wees. Hulle sê cattle must be fully traceable from birth to slaughter. Nou dis nou natuurlik baie groot in die nuus. Ons het regtig agtergeraak, maar julle sal sien hier dit bly die kern van die saak. Dan ook interessant, geen hormone of groeistimulante nie in hierdie proses nie. Dit mag nie gebruik word nie. Nou dit skep vir ons 'n probleem met ons voerkrawe. En dan natuurlik die abattoirs moet gesertifiseer word en hulle ondersoek dit. Maar interessant, nou sê die Brasiliane, hierdie nuwe aanbodketting in China het vir hulle baie hoër pryse gegee. Die produsente het regtig 'n sterk uitvoermark en hulle winste het baie verbeter. So ek dink dit is vir ons 'n les om te neem vorentoe waar ons nou in hierdie diep gemorsfase is. Dan is ons oor die grane praat. In Amerika is die produksietoestande van mielies baie goed. Chicago nog steeds in 'n sterk daalfase en onthou hulle het 95 miljoen akker wat hulle geplant het. Dis 'n rekord en op die oomblik word die meeste van hulle mielies 75% word gegradeer as hulle praat van excellent en very good. So baie goed, maar soos ek alles is daar 'n maar. Daar word verwag in die volgende paar weke dat 'n baie groot hittegolfstelsel oor hulle mieliegebiede gaan vashak en dit kan natuurlik die markte beïnvloed. By ons, die stroopproses het skielik momentum gekry. Amper 35% van die verwagte mielieoes is al gelewer einde laasweek, so 5 miljoen ton van die 14 miljoen ton. En 29% van witmielies is gelewer, dis nog maar min. Maar 71% is graad 1. Geelmielies, so 39% van die oes is reeds gelewer. En 91% is graad 1. So dit lyk vir my die graadprobleme is van streek tot streek. En ons is amper by die 5 miljoen ton gelewer. So dit gaan vinnig op die oomblik. Pryse skommel, ek wens ek kan julle wys. Pryse skommel van een dag na die ander met tot R100 'n ton. Dis baie onstabiliteit. En die vreemde nuus is, witmieliepryse het hoër gestyg na R4.800 'n ton ten spyte van 'n baie goeie oes. Geelmielies bokspring en hy steek vas hier op 4.200 en onthou nog steeds, daar's te min geelmielies in die land. Ons werk op die oomblik op 700.000-800.000 ton geelmielie invoere en 'n surplus van wit. Geelpryse is stabiel, maar witpryse styg, baie vreemd. Sojaboonpryse in Amerika het 'n bietjie gedaal met die goeie produksietoestande en natuurlik soos sê Brasilië voorsien China. Safex-pryse ook wisselvallig, effe teruggesak na R7.200 'n ton, maar die oes wat gelewer is reeds groter as die oeskatting. Daar is so 2,4 miljoen ton gelewer van die oeskatting van 2,3, so ek verwag die oeskatting gaan aangepas word nader na 2,5. By sonneblomsaad, maar 'n stadige proses, pynlike stroopproses, 72% is gelewer. Pryse bly redelik stabiel by R9.500 'n ton. En dan by koring verander daar nie veel nie. Die ou uitte R6.200 'n ton vir Desember bly in plek, maar intussen die Wes- en Suid-Kaap kry goeie reën, die produksietoestande lyk goed.
Dan aardappelpryse, julle sal onthou dit het skerp gedaal met redelike groot oes uit die Vrystaat. Dit het nou begin afneem. Die aanbod op die markte het begin daal en die prys het begin kop optel hier so na R60 per 10 kg. Dan pekaneetpryse het nie verander nie, praat maar met jou bemarkers. En ek dink weer eens, daar is by tye wat jy regtig hierdie swakker rand kan benut. Dan het terug na die veemarkte soos ons verwag het, maar 'n rowwe rit, pryse wat begin bokspring met al die bek en klou probleme. Klas A beesvleis het opgeskiet na R83-84 per kilogram. Nie baie lank terug nie, het ons op R60 per kilogram gesit. So dis 'n baie skerp styging en dis weens die tekort aan karkasse in die mark as gevolg van karaanvoerkrale en klompie ander wat in kwarantyne is. Speenkalfpryse hou ook besonder goed, snaaks genoeg hier by R36 per kilogram. En as 'n mens wyd ry, dan begin jy nou klomp speenkalftroppe op gestroopte mielielande sien. So dit gaan interessant wees wanneer hulle mark toe gaan kom. Hou tog by die reëls. Ek weet hierdie nuwe maatreëls is 'n pyn in die stert, maar ons moet dit doen. Ons moet ons naspeurbaarheid 'n plek kry, ons moet ons biosekuriteit 'n plek kry. Lamvleispryse so 'n bietjie teruggesak, nie veel nie, hier na R105, R107 per kilogram, maar nog steeds onthou, dit is amper 25% hoër as 'n jaar gelede. Pek en klou seer het nog nie hier 'n probleem geword nie. Varkvleispryse wil ook kop optel, maar steek maar nog vas. En dan hoendervleispryse het ook begin styg hier na R35 per kilogram. Ex-abattoir. Nou, ek dink dis die belangrikste vir die week. Staan asseblief sterk met die koue, hou julle self en julle diere beskik. Groete van Johan Willemse.